Skrifte wat die Here wil hê, ek moet aan julle openbaar wat die denke aan betref, dat God alles weet van die gedagtes van die denke. Hy het vir my drie skrifte gegee wat hy graag wil hê, ek moet met julle deel. Die eerste een is 1 Tessalonisense 2 vers 4. Nee, God het ons gekeer en die evangelie aan ons toevertrou en so verkondig ons dit dan ook. Ons wil nie die guns van mense probeer wen nie, maar doen wat God verwag. Luister my, hy wat ons diepste gedagtes toets. Jy sien, God ken die diepste, donkerste geheime van ieder en elk van ons harte. Ek sê altyd, jy kan vir jouself lieg, jy kan vir ander mense lieg, jy kan vir my lieg, jy sal in jou hele lewe nooit vir die Heilige Gees lieg nie, want God het jou geskape. Hy weet wat diep hier binne jou harte aangaan. Hy weet wat agter geslote deure, agter donker gang, agter hoë mure bespreek en besluit word. Hy ken alles, hy sien alles, en dis hoekom hy jou regverdige God, regverdige regter is. As jy saam met hom 'n pad stap, weet hy hoe lyk die dag van môre, lyk dit oor 'n dag, 'n week, 'n maand, 'n jaar. Hy weet al wanneer Jesus Christus kom, en dis lekker om saam met die Here pad te stap. Jy soek sy seën, sy vrug en beskerming oor jou huwelik, oor jou lewe, definitief. Kolossense 3 vers 2, rig julle gedagtes op die dinge wat daar bo is, nie op die dinge wat op die aarde is. So God wil hê, maak nie saak hoe gaan dit hier rondom ons in die wêreld nie. Jy moet jou oë op Jesus Christus en op God se koninkryk hou, dan sal jy positief wees, jy sal vertroosting, jy sal hoop hê, en jy sal krag ontvang van die Here, want jou oë is gefokus daar. Niks wat jy hier voor jou in jou lewe sien is vir ewig nie. Dis net tydelik, dis nie vir ewig nie. Ons is net vreemdelinge in hierdie wêreld. As jy opregte Christen is, vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons 'n wins. Jy moet gefokus wees en fokus bly, nie toelaat die wêreld jou aftrek in die gat waar Satan op pad heen is nie, definitief nie. Dan nog 'n skrif wat die Here vir my gee, ek is amper klaar, 1 Johannes 3 vers 18 tot 20, dit gaan my net oor, weer eens oor die denke, God weet alles, hoor hierdie skrif, 1 Johannes 3 vers 18 tot 20, liewe kinders, ons liefde moet nie net woorde en lippetaal wees nie, maar moet met die daad bewys word, en dan in opregtheid. Hierdeur kan ons ook te wete kom dat ons aan die ware God behoort en kan ons gewete voor hom tot rus bring. Luister mooi, as ons gewete ons veroordeel, God is groter as ons gewete en hy weet alles, daai laaste stuk, hy weet alles. Hy weet alles wat in jou gedagtes en jou kop aangaan. Vir jou vrou kan jy lieg of vir jou man kan jy lieg, jy kan vir jou kinders lieg, jy kan duck and dive in 'n absolute dubbelvoudige, dubbelsinnige, dubbelvoudige lewe lei. God weet wat jy doen en hy ken jou en iewers te lang die lyn sal hy wiel draai en gaan die wêreld op jou afstort en ineenstort. En verstaan jy, huwelik, God gegewe, God vreesende huwelik is 'n kombinasie waar een is en waaroor alles bespreek en gepraat word. Dit gaan nie oor jou huwelik en jou vrou se huwelik of jou huwelik en jou man se huwelik. 'N huwelik, as jy in 'n Christelike huwelik in 'n kerk getroud is, dit veronderstel om een te wees, een in gees, een in vlees. Jou geld, jou seksualiteit, jou gesondheid, jou beplanning, jou drome, alles moet saam wees. Alles moet saam bespreek word en jy moet as 'n kombinasie saam vorentoe beweeg. Help nie soos ek sê, die een lê daar voor en bestuur die osse waar die een lê agter en slaap of worry oor homself en sy eie ding en dit werk nie so en dit het absoluut niks met God se koninkryk uit te waai nie. Man en vrou is vir God so belangrik om saam te werk en 'n huisgesin wat sterk staan en wat die Here getrou dien en gehoorsaam sy Bybel, die duiwel sal absoluut niks met so 'n huwelik maak en nog minder aan kinders. Verstaan jy, om terug te kom by kinders, ek wil almal net sê vandag dat, onthou, kinders val onder die saligheid van die ouers, en as Satan jou kinders aanval wat pornografie aanbetref, as jou kind na jou toe kom en hy sê, pa, ma, ek sit met 'n probleem en ek deel dit nie sodat julle my slaan en my vloek en skree en my negatief maak en minderwaardig laat voel nie. Ek kom na julle toe omdat ek sit met 'n probleem. Ek is verslaaf aan pornografie. Ek het in die gat geval. Ek het myself besoedel met hierdie gemors en ek kom nie los nie. En Satan tackle my deur die nagte en hy besoedel my. Ek kry nie geslaap nie. Ek word totaal en al aangeval met perverse gedagtes en nou wil ek vandag vir jou sê, dit is eintlik baie baie maklik. As jy 'n godvreesende kind van God is, kan jy bid tot die Here. En jy kan vir die Here byvoorbeeld sê, Here Vader, God van Israel, U wat op die troonstoel sit, ek bring vandag my gebed, my saak na U toe. Die woord sê dat
kinder val onder die saligheid van die ouer. Dis hoekom ons verantwoordelikheid moet vat. En hulle raak ook soms swak en die Satan kom soos 'n dief en as soos 'n engel van die lig, soos 'n brullende leeu. En as hy my nie kan aanval of my vrou of my man aanval nie, dan kom hy vir ons kinders en hy het op slinkse bose perverse maniere dat hy ons kinders kom bind op die telefone, op YouTube of op Google of waar die kinders hulle self ook al bevind. En Here, my kind is vasgevang in swakhede en foute wat my kind foute gemaak. Maar ek bid vandag, Here, U weet of ek as man of ek as vrou, ek en my man en my vrou, of ons vir Satan toestemming gee om ons kind te kan aanval of regte kan hê oor ons kind. U kan vandag judge, U kan oordeel of ons vir Satan toestemming gee om deel van ons kind se lewe te wees, ja of nee. En as U judge en oordeel my Vader, alles volgens U perfekte wil het, en dit is tot voordeel van ons, ek wat die man of die vrou is in die huwelik, dat ons saam bid as 'n kombinasie vir ons kind. Bid ons, Here, as die saak tot voordeel van ons is, bid ons vandag vir die val van Satan se regte oor ons kinders, oor my dogter, oor my seun in Jesus Christus naam. Satan het niks by my dogter of by my seun se sake uit. Daai kind is minderjarig. Hy is nog nie volwasse wat hy sy eie ordentlike besluite kan maak en almal maak foute. Kinders word ook foute, maak ook foute en die kinders het absolute groot druk op skool en invloede van slegte vriende en slegte vriendinne. Ongelukkig, jy kan jou kind hoe groot maak, daar sal altyd een wees wat op jou pad kom, wat sy ouers absoluut niks worry nie, en wat hy kind oorgelaat is met 'n gees van verwerping, wat hy net daar, hy moet net groot word en klaar eet en gaan werk, dat hy net uit die huis uit kan kom, en daai kinders word met 'n tekort van liefde en vrede in hulle harte groot, en ongelukkig, baie kere, weet kom daai paaie oor mekaar, en dit besoedel jou kind, en môre gaan slaap hy oor by 'n vriend of by 'n vriendin en daai ouers worry nie na wat hulle kyk op televisie nie, is pornografie en allerhande goed en môre betas 'n oupa of 'n neef of 'n broer of 'n stiefbroer jou dogter of jou seun en dan is almal hartseer en die trane rol, maar sien nie die vyand vir wie in werklik, wie hy werklik is nie. So ja, vat jou gesag, vat jou autoriteit vir jou kinders en weet dat onder 18 jaar oud is jy die priesterhoof en koning van jou huis. Jy vat daai gesag en autoriteit in Jesus Christus se naam, en jy bid die aardbol aan die brand, Satan het absoluut niks vir jou. Dis hoekom die Here ook in Matteus 18 vers 1 tot 10 vir jou wys met watter gesag jy sit en watter verantwoordelikheid jy sit om daai kind groot te maak tot lof en eer van die Here. Baie, baie belangrik. Jy weet, jy kry partykeer die snaakste, wreedste gedagtes en aanklagtes wat mense oor die algemeen hier by my aankom, wat hulle ervaar en beleef in die huwelik. Jy weet partykeer, ek het nou, jy kry partykeer voorbeelde waar mans na pornografie kyk of hulle verplig teen die vrou se wil die vrou om na die pornografie saam te kyk. Partykeer is dit vice versa wat het omgeruil is en dan word die man nou agressief want hy is nou op sy stikke en hy raak siek en bewers. En dan verkrag hy partykeer sy vrou sonder haar toestemming en hy maak haar seer op die einde van die dag. En ek wil vir jou sê, daar's absolute groot verskil tussen liefde en welis. Dit is twee verskillende dinge. Jy weet, soms gebruik hulle voorwerpe om vrouens in te druk en hulle te bevredig en op so 'n manier word hulle seer gemaak of hulle word soos diere verkrag, anale seks wat God onnatuurlik gemaak het deur hulle misbruik word. Verstaan jy, daar's 'n doel hoekom jy 'n anus het, daar's 'n doel hoekom jy vroue dele het en verstaan jy, dis alles maar deel van die antichris en ek het al gesien hoe mense soos diere kan raak, vertaai, en ek wil vandag vir jy sê, dis disrespek en liefdeloos, en dan is daar geen respek vir vrouens en kinders nie, dit is boos, alles manifestasies van Satan af, en natuurlik as jy jouself op daai kanale, of om in daai diepte van vlakke, as jy in daai kanale beweeg, wil ek vir jou sê, jy is geestelik siek, en dit het absoluut niks met Jesus Christus, of met sy koninkryk uit te waai nie. God het 'n vrou geskape, ek het verskriklik baie respek vir 'n vrou, omdat die Here ook 'n lewe deur 'n vrou kan skep, en ongelukkig is die vroue die swakkere geslag, wat al ewig geteken op hulle rug het, 'n kruis op hulle rug, omdat mans die sterke geslag is, en voel dat vrouens hulle besittings is, ornamente wat hulle kan trap, en soos 'n vloerlap rondgooi, en as besitting rondom hy, dit het absoluut niks met die Here uit te waai nie. Die Here hou daarvan as daar respek in 'n huwelik is, of jy 'n man of 'n vrou is,
om respect vir mekaar te hê, mekaar met deernis en liefde op te tel en nie af te breek nie. En jylle behoort nie aan mekaar nie, jylle behoort aan die Here. En jou saak met God is in alles eerste. Jy kan geen man, geen vrou, geen kind bo jou verhouding met God staan nie, definitief. En jy is niks in niemand se vloerlap nie. En dis hoekom 'n boom word aan sy vrugte geken. As daar 'n probleem in jou huwelik is wat jy geestelik sien, maar die man of die vrou is geestelik siek, moet jy die aardappel aan die brand put, jy moet kan vas, en die persoon moet sondebelys en bevryding kan ontvang volgens God se perfekte wil en tyd, want jy kan ook nie 'n persoon inforceer in so iets in nie, want dan maak jy hom, jy bring hom in opstand, hy gaan rebelleer, en dit is jy wat wil hy moet gesond word, dit kom nie van homself af nie, daar sal geen vrug en seën wees, op die einde van die dag, ja die bevryding, God is 'n God wat by sy beloftes hou, as hy persoon weer terugval in die sonde, kom die demoon terug en hy bring 7 slegter saam met hom, op die einde van die dag is die persoon slegter af as aan die begin, so sal het gaan, by die slegte mense van vandag leer die Bybel vir ons, dit moet uit sy eie hart, uit haar eie hart uitkom, om verlos en vry en geestelik gesond te word, vleeslik gesond te kan word, definitief, dit moet, die vraag is eintlik baie maklik, wil jy hemel toe gaan, of wil jy hel toe gaan, dit is so maklik soos dit, as jy wil hemel toe gaan, moet jy warm wees, jy kan nie lou wees, half in die waarheid, wêreld, half in die Bybel in wees nie, jy is of koud of warm, want as jy in die middels gaan God jou in elk geval uitspoeg, So as jy wil hemel toe gaan, die pad na die hemel toe is dun en smal, min mense gaan daar in, maar die pad na die verderf toe is groot en breed en baie mense gaan daar in. As jy wil hemel toe gaan, is die Bybel jou fondament, riglyn en kompas. Jesus Christus is jou rolmodel en jy lewe 100% volgens daai riglyn en jy moet mense kan wys hoe lyk Jesus Christus en hoe lyk God se koninkryk definitief baie baie belangrik. My liewe